Welkom by vandag se begeleide gebed en vandag dink ons oor God se goedheid wat nooit ophou nie. Psalm 118 begin en eindig met hierdie selfde woorde. Loof die Here, want hy is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. En dis vir ons 'n uitnodiging om alles wat tussenin hierdie eerste en die laaste vers lê, ons vrese, ons mislukkings, waar ons oorwin het, ons dankbaarheid, alles binne in hierdie raamwerk hou van God se ewige liefde vir ons. Psalm 118 staan bekend as die middel van die Bybel. Ek dink nou nie dis wiskundig 100% korrek nie, maar dis min of meer. Tussen die kortste een wat Psalm 117 is en die langste een natuurlik wat 119 is. Dis asof die Here hierdie plek gekies het om ons te herinner in die middel van sy woord is 'n uitnodiging om hom in die middel van ons lewens te plaas. Hierdie psalm is gesing na oorwinning, maar dis nie triomfantlik in eie krag nie. Dis die stem van iemand wat sê ek was vasgekeer, maar die Here het my vrygemaak. Soos Israel uit Egipte, soos Dawid uit sy vrees en Jesus uit die graf uit, so red God ons ook keer op keer. Dalk miskien voel jy vandag ook so vasgevang in omstandighede, in skuld, fisiese skuld of skuldgevoel en onsekerheid en twyfel, dan is Psalm 118 vir ons. God se liefde eindig nie by my en jou beperking nie. Hy is die hoeksteen. Hy is ons skuilplek, jou vryheid. Ek wil jou nooi om saam met my deel te neem. Nie jou hand op jou hart plaas en dan saam met my herhaal soos wat jy diep in en uit asem. Net sê, Here, U is goed. U liefde hou nooit op nie. Here, U is goed. U liefde hou nooit op nie. Ons bely dit nog 'n laaste keer. Here, U is goed. U liefde hou nooit op nie. Ek wil nou vir jou geleentheid gee om vir iemand spesifieks te bid op die naam. Die Here gaan daai persoon se naam op jou hart lê. Miskien is dit iemand wat siek is, iemand wat deur moeilike omstandighede gaan, iemand wat hartseer beleef, iemand wat vasgekeer voel. Die Here wil hulle ook vrymaak vandag. Hy wil ook vir hulle 'n uitkoms gee. Hy wil ook hê hulle moet bely dat sy goedheid nooit eindig nie. Kom ons bid nou vir hulle op die naam. Here, U is ons krag en ons beskerming. U is die hoeksteen waarop ons ons lewens bou. Ons loof U, Here, want U is goed en aan U liefde is daar geen einde nie. Amen.